Ek was 'n standaard 6 leerling in 1999, een van die laaste standaard 6 in die ou millennium. En toe het ek in 2003 gematrikuleer hierso. Ja, 2003. En dit was 'n wonderlike tyd. Ek het baie van skool gehou. Regtig baie. Ek het baie deelgeneem aan die kultuurgoed soos die spraakgilde en daai tipe dinge. En ek het sport gedoen, ek het rugby gespeel, klein bietjie cricket gespeel, atletiek gedoen. Ek was nie 'n verskriklike goeie akademiese student nie, maar ek dink net omdat ek die juffrouens nie mooi verstaan het nie. Maar ek het nie, soos ek het 'n goeie 70 gemiddeld gehad en ek het baie van pouse gehou om met verskillende mense in verskillende grade en ouderdomme te praat. Ek het baie daarvan gehou en ek het oor die algemeen hou ek al van om betrokke te wees by goed. En dis hoekom ek ook nou weer deel is van ek was hier saam met jou. Is wat mense ons kan nie net vir so kort tyd weet ons in die skool wees nie. So nou is dit ek is nou 18 jaar dat ek uit die skool het. 28 jaar. En ek wil nie soos nie weet wat hier aangaan nie. Ek weet ek wil vir my vriende kan stuur. Gaan sê seus. Kyk wat gaan gebeur by my skool weet. Soos in my geval het ek nou nie kinders nie, anders sou ek dalk meer betrokke gewees het, maar daar's baie mense soos ek wat nie kinders het nie. Wat graag wil sien. Yes, ek was baie betrokke en ek het diep spore hier getrap en ek wil net weer 'n bietjie betrokke wees. En ek weet as mense net mense betrokke kry, weet mense nooit waar dit lê nie. Jy weet die Renico teater is 'n baie goeie voorbeeld. Hier is iemand wat ek is nie seker wanneer hy op hier was nie, maar hy was hier en toe kom hy nou jare later terug en soos jy's mos moet bietjie kultuur doen. So hopelik as ek eendag baie geld bokker, ek op kultuur goed hier sou bou. Ek was nog altyd betrokke gewees, ek het van kultuur gehou en sulke dinge. En toe het ek universiteit toe gegaan, Universiteit Potchefstroom, Noordwes Universiteit. En daar het ek besef wat ek eintlik wil doen is goeie reël, veral kultuurgoed. En ek het toe kultuurgoed daar gereël. Toe het ek begin feeste reël en met die feeste ingekom en toe het ek vir 18 jaar tot en met COVID gekom het ek net feeste gereël en parties gereël en events. Ek het al meer as 1000 events gereël reg oor Suider-Afrika. Soos met musiekante en kunstenaars van al die kontinente. Het ek al mee gewerk en ek het soos Florida het hierdie wonderlike, het regtig hierdie effek op my gehad omdat dit so 'n great kultuurskool is, dat ek voltyds net kultuur gedoen het vir my lewe en kunstige goeders gedoen het en nou nog doen ek weer net entertainment en kyk waar kan help en reel en sit mense in kontak met ander mense. So ek sou maar jack of all trades wat met entertainment werk. So een van die goeders wat ek gedoen het is ek het 'n fees was betrokke by 'n fees genaamd Op die Koppie wat vir 25 jaar gehardloop het. En ek het begin om kaartjies te skeer by die hek as 'n 18-jarige kind en ek het 'n paar jaar later was ek die hooforganiseerder gewees van die fees en ons het oor 25 jaar het ons tussen 10 en 25,000 mense het ons elke jaar daar gehad met 100 bands van reg oor die wêreld, België, Europa, Suid-Amerika, all over. En dan het ons vir 3-4 dae 'n baie lekker nuwe Suid-Afrika party gehou in die Bosveld met goeie musiek en goeie vibes. En dit baie mense sal dink dis net 'n party en soos jy gaan net 'n keer, maar om vir so baie mense goed te reël is nie dit is 'n dit word dit vat bietjie werk. Dit is 'n baie lekker werk, maar dit is nog steeds 'n werk. En dit is dink ek waar mense baie keer nie mekaar raak oor wat dit is om feeste te reël en events te doen. En nou hoop ek soos wat ons toekoms meer blink is, en positief is, dink ek hoop ek dat weer dinge sulke goeders weer terugkom dat ons bietjie kan uitkom, bietjie vars lig, bietjie mense sien, bietjie goeie kuns ervaar. So ons het saam met die Belgiese regering gewerk. Ons het saam met een of twee van die regerings oor die wêreld gewerk en gesê ons sal vir julle 'n Suid-Afrikaanse band gee of soos hulle dit baie van Afrikaans spesifiek gehou, soos Brasse van die Kaap hierdie Europeërs gelaf. Dan het ons gesê hier is ons vir julle 'n band, sal julle ons net weet help met vliegtuigkaartjies en visums en daai tipe ding. En vice versa, hulle het gesê ons sal julle help, hier is ons iemand wat ons baie graag wil hê. Julle moet kom speel in Suid-Afrika en dan het ons al die Belge of die Hollanders of wie ook al in Suid-Afrika van jou Gauteng genooi en gaan sê hier is ons iemand van julle land af, vir julle nie asseblief kom kyk nie en
So het ons baie, ons het een keer die koning, die prins van Spanje, was by die party gewees. Hy het toe so baie daarvan gehou, dat hy sy reishoos op die koppie genoem het. So daar was op YouTube een video, wat hy net so skree, op die koppie, soos die paard hardloop, wat die reis gewen het. En van die konings, van die Tswana's, het dan net daar opgeraak. En die chief, so dat was altijd so 'n verskriklik interessante mengelmoes van mense. Ek wens dat dit nie opgehou nie, weet, maar soos ons moes seker maar deur COVID gegaan het, want die musiekindustrie was ook nie sustainable nie. Soos ons het een nak gevat en toe weet niemand wat om te doen, nie weet, en maybe is dit die geleentheid wat ons nodig het om te bou op dit. En dit geld nie net vir feest of musiek, ek dink het geld vir al die kunste. Vir alle kunste moet ons groei en sê, weet jy, wat is dit 'n sustainable ding? Jy weet, kan ek regtig 'n beroep maak hiervan, soos wat ek aangaan. En ek dink dit is iets wat mens nooit moet ophou doen nie. En weet, mens moet altyd veg vir kuns. My beste voorstel is vir mense wat nie kuns wil wees, is weet wat is dit wat jy in wil gaan of wat jy nie in wil gaan nie. Soos as jy net hotelskool vat, byvoorbeeld, baie eenvoudige voorbeeld, is vra vir die kinders, hou jy daarvan om lank op jou voete te staan? Hou jy daarvan om lang ure te werk? As hulle sê nee, dan is hierdie business nie vir hulle nie. Soos, selfde met film, soos, is jy fijn, wil jy jou 8 tot 5 werk hê? En 'n sekere lewensstandaard hand af? Jy weet, maar jy het nie noodwendig vryheid nie, jy weet, soos, die corporates ou jou maar. En hulle geef jou die geld vir dit, so dit is jou persoonlike keuse. En dus dit is wat jy wil hê, by all means doen dit. Maar as jy dit nie wil hê nie, vind uit wat is die realiteit van die bedryf. Want ek dink dit is 'n groot ontbrekende faktor, is dat die jong mense nie weet wat is die werklikheid daarvan. Weet jy wat, jy gaan baie keer net sit op 'n stoel langs die kamera, dit is half die realiteit. Dit is hoe dit werk, dit is meeste van die tyd gaan ek dit doen. Okay, cool, ek kan myself sien dit doen vir lang periodes van tyd. En die enigste manier om ons dit doen, dink ek, is as daar geleentheid is vir leerders, soos hulle, om met iemand te praat, of net vrae te vra, net soos, weet jy wat, wat dink jy? Weet jy, net bietjie van klankbord is belangrik in kuns, net soos, is ek soort van op die regte pad, en ek dink, hopelik soos wat ons aangaan met hierdie goeders, kan al geleenthede wees, waar leerders en mense net kan vra, soos, dit is wat in my idee is, is dit een goeie idee of is dit een slechte idee? Of dit, weet jy wat, dit is een goeie idee vir ander net dalk bietjie. Of dink net dalk so daaraan. Jy weet, en ek dink dit is die realiteit van die kuns, want mense gaan in die kuns met baie idealistiese idees en soos besef nie eintlik hoe werk nie. Ek in klas het ook daai harde lesse geleer en gaan soos jy sê, maar dis nie eintlik wat ek gedink het nie. So as mense net weet wat dit is waarvoor jy jouself inlaat en wat die realiteit is, great. Ek het 'n interessante story wat ek wil vertel, nou dat ek sien Philip het 'n kort broek aan. So toe ek in standaard 6 was, 99, toe ek hier aankom, was daar nie een kort broek in die skool gewees nie. Niemand het dit gedra nie. Het was verskriklik warm vir my gewees, ek het regtig gesukkel. En toe, aan my einde van my standaard 6 jaar, toe gaan ek soos tot hier toe nie verder nie. En dan gaan koop toe vir my 'n kort broek. En almal in die skool het my verskriklik gespot. Almal, vir jare. Maar ek het gegaan soos, ek kry warm en ek gaan nie laat my bene warm kry nie. En het is fantasties om te sien dat baie mense nou kort broek dra. Maar toe ek was die eerste een wat het gedoen het, is daar 6. So in die 90's was het so vir cool, weet as jy in die hoërskool gekom het, dan moet jy lang broek dra. Laerskool was vir kort broek, hoërskool was vir lang broek, want dit was nou so, jy is nou grown up. En ek het net glad is om met dit gestem nie. En ek is bly dat so iets kon aanleef. Toe ek hier was die Renico Theater nie hier nie. Toe ek hier was daar nie 'n klubhuis vir die sportgrond. Die paviljoene was nie eers die mooie Florida kleure geverf, dit was net soos 'n paviljoen gewees. Net die buitekant is soos 'n mooi om die bome, sulke pot plant ding. Dit was nie daar nie, dit was net soos, hier was nie eens plaveis nie, dit was grond. As het die wind gewaai het en het gereen het, was het so'n modderspul hier so gewees. Toe ek hier was, het hulle net die agterste skoolvertrekke gebou. Toe ek hier was, het baie nog dieselfde gelyk en baie het verander en dis fantasties om te sien dat goed tog dieselfde kan bly en kan verander. En ek dink dis hoekom leerders betrokke moet wees by die skool. Jy moenie soos jy weet die
hoofseun noodwendig wil wees of iets. Sê maar wees betrokke. Soos of het nou by jou kinders is of by soos net enigiets, wees net betrokke want jy gaan terugkyk op na hierdie tyd in die lewe en verlang daarna want daar's ons nie regtig worries as jy op skool is nie. En mense moet net as ek dink as leerders weet wat se geleentheid hulle het. Om net betrokke te wees. Jy hoef nie te shine en alles in die beste te wees nie. Wees net betrokke. Leer jouself iets nuuts. Ontmoet iemand nuuts. Jy weet, maak die beste van die tyd wat jy het hierso. Met jou abilities en ja. En ek dink daar's so 'n geleentheid vir al die oud Floris en Afrikaners en Suid-Afrikaners om bietjie meer te betrokke te wees met ons verlede. Goeders het nie altyd goed gegaan nie, maar mens moet praat daaroor en ons moet vorentoe beweeg en ons moet ons moet praat daaroor en so gaan ons net sterker vorentoe kan gaan en ons gaan meer geleenthede kan bied vir leerders en onsself om in hierdie baie ingewikkelde moderne era nou saam te lewe. In my tyd was daar nie 'n selfoon. Ek het nie eens 'n selfoon. Ek dink eindes na 9 het ek 'n selfoon gekry. Jy weet in matriek was dit het almal half begin self. Dit is wanneer die wal gebreek het. Maar dit was einde matriek. Weet daar was die onderwysers het vir een of twee kinders gesê, "Hey, jy kan nie jou foon gebruik as 'n calculator nie." Jy weet ons het nog calculators. Ek weet nie of kinders nog calculators koop nie. Maar ja, dit was, ons het nie ons selfone gebruik vir calculators nie. En ek sien uit dat ander oud Floris wat hierdie kyk op ons YouTube page, dat hulle betrokke sal raak en soos sal uitreach en soos weer die beste is om 'n gesprek te begin. En dit is wat ons baie graag wil doen, ons wil 'n gesprek begin met ons oud Floris en sien waar hulle almal is en sodoende kan ons almal net groei van krag tot krag.